Hierdie week op roer. Soos Uncle Aiden, hè? Yes, Uncle Aiden. Okay. Dis nie 'n maklike ding om te maak nie. Nee, moenie worry nie. Ek het magic tricks. Gaan dit oh, okay. Dis 'n klomp non-verbal cues. Man, ek is so medium ou. Verkeerde ou. Kerry is 'n ding wat sterk moet wees. Hey, ek is ge-worry, ou. Jy moet worry, man, jy moet worry. Kyk, die mense roer en roer is mos die naam van die show, mos. Ja, so roer. Ja, 100%. Dis roer. Satra, 6:30, net op kyk net en kyk.